7 jaar gelede het Kumba 309 gesinne vanaf Dingleton na verskillende gebiede in Katoe begin verskuif. Hulle het nuwe huise ontvang en elke hervestigingsbedrag van R100.000. Maar inwoners sê beloftes van 'n beter lewe het op niks uitgeloop nie. Compensation kry, ons gaan benefits kry, ons jeug, ons jong mense, ons groot mense gaan benefits kry, ons gaan 'n trust gecreëerd word. Wat ons gaan uit die trust het, gaan ons groot mense se rights in Texas en die subsidies gaan gebetaal word deur dit. Inwoners sê Kumba het R4.2 miljard vir die hervestiging begroot, wat onderhoud aan die nuwe eiendomme insluit. Inwoners beweer dat huise uitmekaar val en Kumba reageer nie op hulle bekommernisse nie. Ons is slegter af as wat ons in Dingle gewees het. Hier het Kumba ons kom gesit in leebeloftes, klomp beloftes wat hy nie nagekom het nie. En Kumba het gesê ek sal beter af is. My kinders sal beter af is. Maar vandag bleek saam met hulle op 'n bondel. Ons het mense met diplomas, ons het mense met grade, ons het mense wat ook kan werk en die grade gaan ook gepaard met die mining. Soos jou safety, projects management, jou mining engineers, ons het geoloë, ons het soilticians, ons het alle soorte kwalifikasies wat jy eintlik kan aandink. Maar ons kry nie werk nie. Kumba die inwoners se aantuigings ontken. We believe as Kumba that we have gone far beyond the agreed resettlement scope for the benefit of our community of Siatemba. Our projects and efforts have enabled a sustainable economic and social growth of the community of Siatemba, and these include replacing their property. Kumba se hervestigingsprojek eindig later vanjaar. Vroeger hierdie maand het inwoners betoog en die N14 versper in 'n poging om Kumba te dwing om hulle beloftes na te kom. Kumba sê is bereid om met die gemeenskap te werk om hulle probleme op te los. Ulrich Hendricks, SAK, Katoe, Noord-Kaap.